het gestaan met 'n hongerhart, soeke na u heilige krag. Toe kom u wind, toe kom u vuur, en my siel word weer niet aangestuur. My knieë buig, my gees word sterk, u teenwoordigheid doen heilige werk. Elke ketting val van my af, elke wond word deur u genees. U vul my hart met nuwe lied, u bring my hoop, u bring my vrede, en ek weet, u is naby, u krag leef steeds in my, soos die vlamme in die boom vertrek, soos die gees wat elkeen wek. Laat die vuur weer oor my spoel, laat die krag my lewe voel. Toe die krag op my neerdaal, toe die krag op my neerdaal. Maar die dag het alles verander, soos op Pinksterheer. Toe die krag op my neerdaal, laat het val. Amen, halleluja, toe die krag op my neerdaal. As my beker van blydskap oorloop, dan sing ek maklik heel dag. Elke sonstraal word 'n loflied, en ek bid in die nag. O Heer, U vul my hart met vrede, Ruben, goeienaand. U gee my vreugde sonder maat. My beker vloei oor van genade, U liefde hou my altyd saam. As my beker van blydskap oorloop, dan dans ek lig soos die wind. Elke traan word 'n getuienis van die goedheid wat ek vind. O Heer, U vul my hart met vrede, U gee my vreugde sonder maat. My beker vloei oor van genade, U liefde hou my altyd saam. Selfs in die donker, selfs in die storm, bly lig my vaste vorm. Ek hou vas aan U belofte groot, my beker oorloop, my siel is vry. Amen. Finale refrein. O Heer, U vul my hart met vrede, U gee my vreugde sonder maat. My beker vloei oor van genade, U liefde hou my altyd saam. Die pad is lang naar die hemel, maar die pad is kort naar die hemel. Die pad voel soms so eindeloos, my voete raak soms moeg. Ek kyk na bo en wonder nog, hoe ver is die pad nog? Maar in die stilte fluister u, so sag soos asemwind. Ek's nie ver nie, my kind, ek's naby jou vandag. Die pad is lang na die hemel, maar die pad is kort na die hemel. Is nie ver nie, is nie ver nie.
na bro André. Sonsopkoms, die bring my ook weer terug. Goeienaand, Suster Isabel. Ek hoef nie eers te reis of soek, u is hier by my elke dag. Die liefde maak die afstand klein, die hou my veilig vas. Geen berg te hoog, geen nacht te donker, geen traan te diep vir u. U is nader as my asem, u is nader as my vrees, ek roep u naam en u sien. Die pad is lang na die hemel, maar die pad is kort na die earth. Hy is my vader, hy is my herder, Amen. hy is die licht wat in my leef. Die pad is lang na die hemel, maar die pad is kort na die earth. Elke tree saam met u, maak die hemel in my hart. Amen. Neem my hand, Here, lei my deur die waters. U genade dra my elke dag. Wanneer storms kom, U is my vesting. Liefde hou my veilig vas. Halleluja, ek sing U lof en eer. Halleluja. Halleluja, U het my vrygemaak. My oë sien die glans van die koninkryk. Neem my hand en wandel saam. Aan die kruis het U my laste gedra. U bloed het my sondes weggeneem. Nou juig my hart in diepe aanbidding. Amen. Jesus leef, hy is my verlosser en Heer. Halleluja, ek sing U lof en eer. Halleluja, U het my vrygemaak. My oë sien die glans van die koninkryk. Neem my hand en wandel saam. Wanneer Christus kom in heerlikheid, sal elke knie buig, elke stem verklaar. U is groot, ons God van redding. Hoe groot is U? Ons loof U naam. Halleluja, ek sing U lof en eer. Halleluja, U het my vrygemaak. My oë sien die glans van die koninkryk. Neem my hand en wandel saam. Amen. Prys die Here. Hier die storm het opgestaan, die golwe het my oorval. Ek het gesink in my eie twyfel,
Die siel het in die stof geval, maar in die chaos van my stryd hoor ek jou fluister van genade. Ek maak jou weer lewend kind, kom terug na my woord vandag. Ek's verdruk maar nie gebreek nie, ek's leeg maar nie kan vul, ek's moeg maar nie maak sterk o Heer, en die woord maak my weer vol. Maak my honger vir die woord Heer, laat het brand soos 'n vuur in my, roep my terug na die teenwoordigheid, waar die lewe in my hart weer bly. Maak my honger, maak my honger, maak my lewend in die lig. Here, wek die vuur weer in my siel, ek smag na die woord se krag en rigting. Here, verteenwoordig my, verlos my, in die woord vind ek my rus. Trek my nader aan die hart, plaas die hand weer op my siel. Ek roep uit die diepte Here, waar ek lank en donker was, maar die woord word soos 'n lamp, dit lei my terug na jou pad, en wanneer ek val, jy tel my op. Wanneer ek lewe verloor, gee dit weer. Elke asem is genade, Heer. Elke dag ek trou so naby. Ek's verdruk, maar U is naby. Ek's gewond, maar U genees. Laat U woord soos water vloei. Maak my dode hart weer leef. Maak my honger vir die woord, Heer. Laat het brand soos 'n vuur in my, roep my terug na U teenwoordigheid, waar die lewe in my hart weer bly. Goeienaand, Suster Johanna. Maak my honger, maak my lewend in die lig. Here, wek die vuur weer in my siel, ek smag na die woord se krag en rigting. Here, roep my uit die stof, lig my op met U genade. Laat U woord weer asem word in my donkerste tye. Here, ek smag, Here, ek roep, maak my nuut, maak my vry. U woord alleen, maak my weer lewend in die lig. Maak my honger vir die woord, Heer. Laat het brand soos 'n vuur in my, roep my terug na U teenwoordigheid, waar U lewe in my hart weer bly. Maak my honger, maak my honger, maak my lewend in die lig. Here, wek die vuur weer in my siel, ek smag na U woord se krag en rigting. Maak my honger vir U woord, Heer. Laat het brand soos 'n vuur Al die pad van die noorde af. na U teenwoordigheid. Ruben, Pretoria, halleluja, prys die Here. Maak my honger, maak my honger, maak my lewend in die lig. Here, wek die vuur weer in my siel, ek smag na U woord se krag en rigting. Laat U woord my lewe wees, maak my lewend elke dag. Maak my honger, Johanna, hy kuilsrippie in die Kaap, halleluja, prys die Here, loof sy naam.
Halleluja. Kom loof die Heer, alle knechten van die Heer, wat s'nachts in die huis van die Heere staan. Hef op julle hande naar die heiligdom. Halleluja. En loof die Heer, en loof die Heer. Halleluja. Kom sing sy lof, hy wat altyd by ons bly. André, kom jy om die draai. PE, halleluja. Goeie naam broer Boetie uit Moreesburg. Hef op julle hande na die heiligdom en loof die Heer, en loof die Heer. Halleluja. Kom prys die Heer, Oh, hy wat ons bewaar. oh yes Lord. Hy waak oor ons, elke dag en nag. Hef op julle hande na die heiligdom en loof die Heer, en loof die Heer. Halleluja. Prys die Heer. Kom weer die Heer, hy is die lig op ons pad, hy gee ons sy vrede, en sy troue hand. Hef op julle hande na die heiligdom en loof die Heer, en loof die Heer. Oh, halleluja. Kom roep sy naam, hy's wat ons verlos, laat elke hart Oh, halleluja. kom loof en blys. Hef op julle hande na die heiligdom en loof die Heer, en loof die Heer. Here is heilig, die troon is vir ewig. Naam broer Leon. Halleluja. Ons harte buig nou neer, voor die God wat leef. Die lig skyn helder, die woord bly vir altyd. O Heer, ons aanbid U, U's waardig alleen. Kom loof die Heer, alle knegte van die Heer, wat s'nachts in die huis van die Heere staan. Halleluja. Hef op julle hande na die heiligdom en loof die Heer, loof die Heer. Halleluja.
Ja, prys die Here. Welkom aan elke WhatsApp luisteraar, elke Facebook kyker. Ja, dit is awesome om so ou liedjie in so weergawe te sing. Ja, ek wonder of die Facebook kykers vir my sal kwaad wees as ek hom weer speel voordat ons begin met die woord. Net so vir die WhatsApp luisteraars. Ja, amen. Ja, hierdie nuwe sangers wat nou opkom, ek ervaar sommer dat van hulle stap op pad met die Here. O man, dit roer my siel, wanneer ek dink aan hierdie Jesus, halleluja. Ja, kom ons loof die Here. Halleluja, prys die Here. Halleluja. Ja. Kom ons loof die Here vanaand, broer en suster, vriend en vriendin. Oh, Alle knechte van die Heer, oh, halleluja. wat s'nachts in die huis Van die Here staan, hef op julle hande na die heiligdom en loof die Heer, en loof die Heer. Kom sing sy lof, hy wat altyd by ons bly, skepper van die aarde, en die hemel daarbo, hef op Julle hande na die heiligdom, en loof die Heer, en loof die Heer. Oh, halleluja, halleluja. Kom prys die Heer, Ja, kom ons prys die Here, halleluja. hy wat ons bewaar, Oh, hy bewaar ons, halleluja. hy waak oor ons, Oh, en hy waak oor ons, halleluja. elke dag en nag, Oh, halleluja. na die heiligdom, Yes, prys die Here. en loof die Heer, en loof die Heer. Oh, halleluja. Kom weer die Heer, Oh, prys die Here. hy is die lig op ons pad, Oh, hy gee ons sy vrede, oh, ja, my vrede, vrede, vrede. troue hand, Julle na die heiligdom, en loof die Heer, en loof die Heer. Here is heilig, voor die God wat leef, die lig skyn helder,
prys die Here. Wow, dis wonderlik om die Here te loof, man. Dis so wonderlik om te weet. Daar is niemand soos hy nie. Niemand kan ons ooit lief hê soos wat hy ons lief het. Amen. Niemand. Ek wil net een ding sê vanaand. Ek dank die Here vir sy genade. Maar ek dank die Here vir sy genade wat my gered het. Nie genade wat my enige inspirerende sondes laat pleeg nie of dis nie 'n one-way ticket om te doen wat ek wil nie. Die Here sê ons moet heiligmaking nastreef. Waarsonder ons hom nie sal sien. Lyk my te veel mense dink dat genade red hulle en dan word daar gepredik dat hy red ons tot in ons toekomstige oortredinge wat ons gaan doen. Oortredinge en sondes wat ons nog gaan doen. Het jy al daai preke gehoor? Jo, dis gevaarlik. Dis gevaarlike prediking. Want die Here red niemand om hulle net te hou soos wat hulle is nie. Hy red niemand om jou te los soos wat jy is nie. Hy red jou en sy gees kom woon binne jou en hy verander jou van binne na buite. Jesus on the inside, moving on the outside. Maar wat is ek en jy vanaand bereid om vir die evangelie op te gee? Wat is jy bereid om op te gee vanaand om te sê, Here, hier is ek, gebruik my. Here, ek wil U volg, maar ek wil eers my vader en my moeder gaan begrawe. Ek wil eers die dooies gaan begrawe. Oei, ek wil eers die troue bywoon. Eers my laaste party gooi. My laaste aand van vrede wil ek graag gaan uitleef, Here, voordat ek my lewe vir U gee. Of is jy bereid om te sê, Here, hier's ek nou. Here, vanaand vra ek U dat U werklik ore sal oopmaak. Gedagtes gevange sal neem tot gehoorsaamheid van Jesus Christus. Dat ek niks sal wees, is sodat U Gees deur my sal praat vanaand. Ek is net 'n spreekbuis, Here. Ek is 'n dienskneg vanaand. En ek bid dat U sal spreek, soos U wil spreek vanaand. Totaal en al gee ek hierdie samesyn oor aan U. Spreek aan U kinders soos U wil spreek. Ek gaan dit uit liefde uit doen vanaand, Here. Uit liefde gaan ek U woord bring. Liefde draai nie doekies op. En ja, kom ons vat die woord vanaand. Ek gaan Lukas 18 met julle deel vanaand. Lukas 18 vers 18. Ja, broer, suster Johanna. So wonderlik, so wonderlik. Die opskrif is die ryk jong man. En 'n sekere owerste vra Jesus en sê, hoekom sê ek so? Hoofletter H, hom is Jesus. So hy het Jesus gevra. En hy sê, goeie meester, klaar fout gemaak. In hierdie stuk vleis is niks goed nie.
Amen. Goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Baie mense wil weet, wat moet ons doen om die ewige lewe te beerwe? Ja, dis die beste plek om heen te gaan en sê, Here, wat wil jy hê moet ek doen? Maar ek glo elkeen van ons weet wat ons moet doen. Want die Gees oortuig ons van sonde, geregtigheid en oordeel. Die Gees begin binnekant ons werk en ons weet ons kan nie so aangaan nie. Amen. Maar hier is iemand wat al sekere dinge gesien het wat Jesus gedoen het, die wonderwerke wat hy gedoen het, die baie mense wat hy gevoed het met die broodjies en visies, hy het gesien hoe hy die blindes laat sien, dooies opstaan, siekes gesond maak, hy sien nie in hierdie dinge, en hy weet dit moet 'n goddelike ding wees. Nou kom hy by Jesus en hy vra vir hom, wat moet ek doen? Want ek hoor u praat van die ewige lewe. Ek hoor u praat van, u is die weg, u is die waarheid en u is die ewige lewe. So sê my Here, wat moet ek doen om die ewige lewe te ontvang? Wat moet ek doen? En Jesus antwoord hom, eerste ding, waarom noem jy my goed? Almal weet dat Jesus God in die vlees was, almal weet dit, almal weet dat hy sonder sonde gewees het, almal weet dat hy die goeie herder is. Maar Jesus wil iets oordra vanaand. Daar's niks goeds op hierdie aarde nie. Alhoewel Jesus sondeloos was, alhoewel Jesus perfek was, alhoewel Jesus 100% mens was, 100% God, probeer hy net die boodskap oordra. Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe een, naamlik God. Moet niemand wat in die vlees rondloop goed noem. O, daai is 'n goeie mens. Ons hoor iemand sterf. Jesus, was dit nou nie 'n goeie ou nie? Was dit nou nie 'n goeie? Ja, goeie dade het hulle gedoen. Dit maak hulle nie goed. Net een is goed. God van hemel en aarde is alweer goed. Dis die boodskap wat Jesus hier wil oordra. Moet niemand goed noem nie. Net die Here is goed. Hy vra nou die ryk jongman, jy ken die gebooie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie lieg nie, hoor, jy mag nie lieg nie. Hoor mooi, moenie lieg nie. Hy sê, eer jou vader en jou moeder. Hy sê, jy ken hierdie goed, jy ken mos die gebooie, jy het groot geword met hierdie gebooie, jy het groot geword, dis in jou ingedrul, soos wat die weermag in ons dissipline ingedrul is dit in hom ingedrul, van kleins af, die gebooie van God. En hierdie mannetjie is nogal alright, hoor. Vers 21 sê, al hierdie dinge het ek onderhou van my jeug af. Ja, want hy moes. Dit was 'n wet. Hoor mooi. Hier wys dit vir my dat dit 'n Jood was. Hier wys dit vir my dat hierdie man van jongs af die wette van Moses moes ken. En toe Jesus dit hoor, pas op, moenie met die Here redekabel nie, hy ken jou beter wat jy jouself ken, hoor. Ek weet, ek lees die Bybel nie soos by ander mense nie. Ek like om elke versie te lees en dan hardloop my gedagtes oor. My vrou ken my.
My vrou ken my. Ek lees die Bybel op ander maniere. Ek wil weet die dieptes en die skatte van hierdie woord. En toe Jesus dit hoor, antwoord hy hom, nog een ding ontbreek jou. Verkoop alles wat jy het. Nou, is daar manne wat op hulle agtervoete staan. Verkoop alles wat ek het. Hy sê, en verdeel dit onder die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan hier, volg my. Die Here het niks teen rykdom. Moenie laat mense vir jou sê, die Here het iets teen rykdom nie. Hy het niks, maar niks teen rykdom nie. Voordat ek nou aangaan, wil ek dit met julle regstel. Die Here is die een wat voorsien. Die Here is die een wat seën. Die Here is 'n waarmaker van sy woord. Abraham was ryk. Job was ryk. David was ryk. Salomo was ryk. Die manne van God het geld gehad. Hulle het geweet. Ek wil vir julle iets sê, my broer en my suster. Die Here het niks teen rykdom. Not a thing against riches. Hoor my mooi. Hy wil hê dat ons hom moet volg. Maak nie saak wat. Maar toe die jongman dit hoor, het hy diep bedroef geword, want hy was baie ryk. En toe Jesus sien dat hy diep bedroef geword het, sê hy, hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan. Die Here praat hier van party mense wat hulle goed bo God ag. Mense wat sy rykdom hulle God geword het. Hulle maak staat op hulle rykdom. Hulle maak staat dat hulle elke maand baie geld het. Hulle maak staat dat hulle 'n groot huis het. Hulle maak staat op hierdie goed in plaas dat hulle staat maak op die Here. Die Here plaas partykeer goed in ons lewens en as ons reg rentmeesterskap toon, dan sal hy vir ons meer en meer en meer gee, soos wat die rentmeesterskap volgens hom goedgekeur word. Die Here sal iets wegvat van jou en van my, as ons dit nie goed beheer nie. Maar as ons iets goed beheer en hy sien, dat dit nie jou God is nie, dat dit jou nie plan, sal die Here vir jou voorsien, meer as wat jy ooit kan dink of bid. Maar hier's 'n probleem. Hierdie man het nie eintlik geweet met wie hy praat nie. Want as hy hom geken het, het hy alles net so gelos. Kom ek sê dit vandag vir jou, as hy geweet het met wie hy gepraat, het hy hom net daar gevolg, alles gelos. Net soos met Petrus hulle. Toe hulle weet wie hy was, het hulle hom gevolg. Hulle het die vissery gelos, hulle het die werk gelos, hulle het alles gelos en die Here gevolg. Amen. En dit het Jesus hartseer gemaak. En Jesus verduidelik dat daar party mense is wat so goed hulle uit die hemel uit gaan. Kan ek dit sê? Daar's pastore en predikante wat se kerke hulle uit die hemel uit gaan hou. Want hulle kerke het mansions geword. Hulle kerke het hulle God geword. Want daai kerke maak hulle ryk. Ek sê nie almal, maar ras van hulle. Hulle word so groot in hulle self dat hulle dinge doen wat mense skok, omdat mense hulle oë op hulle gerig hou. Ek wil vir ons sê, pas op. Niemand is goed nie, geen pastoor is goed nie, geen predikant is goed nie, geen dominee is goed nie, geen mens is goed nie, behalwe God wat in die hemel is. Ons is gered deur genade. Dis hoekom al goeie werke uit ons vloei, maar dit maak jou nie 'n goeie mens nie.
Dit maak jou net iemand wat gered is deur genade. Mense hou nie as ek so praat nie, maar ons praat hom. Weet jy, hoe lekker is dit nou so om te kyk, oral waar mense vandaan kyk, ons is so in die middel en almal is so om ons. Een van die dae is ons bietjie verder. Dan is ons daar in die Weskaap. Omdat die Here my weer geroep het, Weskaapse kant toe. Ek is gehoorsaam. God hou my nie meer vas nie. Dankie Here dat God my nie meer vashou nie. Dis die genade wat oor my vloei, dat dit my nie meer vashou nie. Beswaarlik sal hierdie mense in die koninkryk van God ingaan. Hy sê, want dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die koninkryk van God in te gaan. Nou, daai Bybelvers gaan ek nie uitbrei nie, want dis 'n preek op sy eie. Hy praat nie van 'n naald en gaar nie, daai klein, nee. Dis 'n gat in 'n muur, as die deur het gemaak het, dis 'n preek op sy eie. En as ek daar gaan uitbrei, dan gaan ek nooit ophou met hierdie woord. Die Here wil net vir mense wys hoe beswaarlik dit gaan wees vir party mense wat goed besit, wat geld besit, wat baie ryk is, wat dit nie gaan maak nie, omdat hierdie goed hulle vashou. Baie kere is ons te bang om ons werk te verloor, omdat ons staat maak op 'n paycheck, maand tot maand, week tot week, 2 weekliks, maak nie saak nie. Ek was op daai tyd, jare terug, het ek staat gemaak op 'n salaris, want ek het geweet, sonder my salaris kon ek nie leef nie. En die Here het my geroep. En die Here het my geroep. Vir 'n baie lang tyd het die Here my geroep. En ek was te bang, want ek het geweet. Ja, dit was lekker. Ons het gery, ons het geëvangeliseer, ek my getuie gelewe van die kerk, maar maandag is ek by die werk. Want ek het geweet, einde van die maand, is die salaris daar. Maar ek het nooit die Here so vertrou, tot op 'n dag wat ek gesê het, nou los ek die werk, nou los ek alles, en dit hang van die Here af, wat van my lewe gaan gebeur. Vra vir die Here, hy moet julle bietjie Rustenburg toe roep. Ons vra mooi. Broer Leon, jy moet hard bid. Jy moet hard bid. Weet jy wat? Ek sal nie kan krap in Rustenburg nie. Ek sal nie kan nie. Want ek het broers wat in die bediening staan, wat hard vir die Here werk, wat goeie werk vir die Here doen. So ek weet, die Here sal my ook nie daai kant toe stuur nie. Daar's manne wat in Middelburg, wat my daar wou gehad het, ek kon nie. Daar's mense in Middelburg en Witbank wat goeie werk vir die Here doen. Die Here sal my nie soontoe stuur nie. Elke een is geroep vir 'n sekere plek en ek wil nie daar krap. Ek gaan net gehoorsaam wees aan die Here, alhoewel dit hoe seer maak. Alhoewel dit so moeilik is. Baie moeilik. Maar weet julle wat? Die Here het 'n plan vir Moreesburg. Hy het 'n plan weer vir Moreesburg, sodat hy 'n plan gehad het vir al die plekke waar die Here my heen geroep het. Amen. En dit gaan rof hierso. Ons sit tussen bokse. Ons pak. Want die Here het my weer nodig op 'n ander plek. Daarop sê die wat dit gehoor het, wie kan dan gered word? Baie wat dit gehoor het gewonder, nou hoe kan ons gered word? Want dis daar baie goed wat my vashou, hoor. Nie net geld nie, nie net rykdom nie. Hoor mooi. As goed wat hulle vashou. Wie kan ooit gered word? My vrou se favorite gunsteling Bybelvers, Lukas 1:37.
By die mens is dinge onmoontlik, maar by God is daar niks onmoontlik nie. Want dit is by hom moontlik. Halleluja. Maar hier sê dit nou. Broer en suster. Hier sê dit, maar hy antwoord die dinge wat by mense onmoontlik is, by God moontlik. Ek het net skielik gedink aan my vrou se Bybelvers. Sy het hom neergeskryf, ons sien dit elke dag in die kombuis. Is by God moontlik om mense los te maak van die wêreld en die mens. Here, maak my los van die wêreld en die mens. Toe sê Petrus, kyk, ons het alles verlaat en u gevolg. Moenie slim raak met die Here nie. Moenie slim raak met die Here nie, asseblief. David, moenie sê jy het nou jou spesiale plek hier in die Oos-Kaap verlaat, net omdat die Here jou moenie slim raak. Die Here ken ons beter wat ons onsself ken. En hier ken hy vir Petrus nog beter as wat hy homself ken. Ons het alles gelos, Here, ons volg U. En hy sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of ouers of broers of vrou of kinders verlaat het ter wille van die koninkryk van God nie. Daar is altyd jou kinders, daar is altyd jou kleinkinders, hulle is altyd daar. Dink aan hierdie wat tot hulle vrouens gelos het, tot hulle kinders gelos het, alleen so woep in die wêreld ingegaan het, en die Here se meeste van die evangeliste wat ek ken, het nog steeds 'n huis omheen te gaan waar sy vrou en kinders is. Hoor mooi wat ek vir julle vandag sê. Evangeliseer in 'n ander land, maar hulle kom terug na hulle huis toe, waar hulle vrou vir hulle gewag het, waar hulle kinders, party se vrouens gaan saam. Die Here ken ons baie beter as dit. Ja, hy het ander goed gelos, maar nie sy vrou en kinders nie. Wat nie baie maal soveel in hierdie tyd sal ontvang nie, en die ewige lewe in die eeu wat kom. Hoor mooi. Verloor eerder nou, as wat jy die ewige lewe sal verloor. Ek glo nie die Here verwag jy met jou vrou en jou kinders en alles net so los nie. Hoe sal hy 'n vrou in jou lewe sit om jou op die pad te kry, om jou op die pad te hou, om vir jou te bid, en dan moet jy haar daar los? Nee, dit werk nie so nie. Hy maak julle 'n span, hy maak julle een. Julle sal saam die Here dien, julle sal saam die Here volg, julle sal saam in die bediening in wees. Al het die vrou nie die posisie wat die man het nie, sy's altyd daar om te help. My vrou is my regterhand in die bediening, of ek daarvan hou of nie. Die Here het aan my lewe geplaas. As dit nie vir haar was nie, het ek nie hier so saam met julle gepraat nie. Wat hou ons vas? Ek vra die vraag, wat hou ons vas? As daar iets is wat jou vashou vandag, om jou lewe vir die Here te gee, dan kan ek net my skouers oplig en sê, ons het 'n probleem, want dit kan jy uit die hemel doen. Moenie laat goed jou vashou nie. Dien die Here met al jou mag, met al jou krag, alles wat in jou is. Ons moet hom lief hê. Alles wat in ons is, meer as alles. Moenie laat iets jou vashou, dat jy dit eendag nie gaan maak. Dis die boodskap wat ek vanaand wil oordra. Ek weet nie of my vrou iets wil sê nie. Ek sien sy mik my so, hoor. Sy moenie my vergeet nie. Ek kyk vir jou. Sy sê mos ek kyk nie vir as ek in die kerk is en ek preek. Miskien maak sy vir my so, ek weet nie. Maak tyd.
My Karabo, gaan jy vir ons dit afrond? Prys die Here. Goeienaand aan elkeen van julle weer eens. Dit is so lekker om weer hier so saam met julle te wees. Och, ek mis dit so as ons dit nie kan doen nie. Julle is al so deel van ons lewe. Amen. Ons familie wat saam met ons is. My boodskap vanaand is aan julle. Dis kort en kragtig. My boodskap is, God kyk nie net na wat ons besit nie, Amen. maar na wat ons harte beheer. Amen. Wanneer ons Jesus eerste stel, ontvang ons ware vrede, seën en ewige hoop. Amen. Dit is my boodskap vir elkeen van julle. Ek kan ook 'n lang boodskap gee, maar hierdie wil ek net vanaand vir julle sê. Hy kyk nie wat ons besit nie, Niks. maar dit wat ons harte beheer. Amen. Soos ons heeldag gaan praat van geld, en ons soek dit en ons soek dit, dan beheer dit jou lewe. Amen. Maar as jy opstaan in die oggend en jy sê, Here, vandag is u dag. En ek weet, u gaan ons paaie gelyk maak. U gaan saam met ons wees. Amen. U gaan oral waar ons gaan u saam met ons wees. Dan gaan die Here dit vir ons doen. Want ons gaan hom eerste stel. Vandag gaan ons ware vrede hê, seën en ewige hoop. Amen. En julle moet 'n geseënde aand hê, en ek is lief vir elkeen van julle. Amen. Eerste plek, broer Leon, amen. In alles en deur alles en met alles moet ons die Here loof en prys. Amen. Amen. Suster Johanna, prys die Here. Ons loof hom vir sy goedheid en sy guns. Ons loof hom dat hy die een is wat vir ons boodskappe bring. Amen. Ek is net 'n spreekbuis. So hy kry al die lof en al die eer vanaand. En ek wil met hierdie lied afsluit, as dit reg is met julle. Soos die weer ons mos nie, sing ek jou ooit weer, dalk nog net een keer, sê nou dis so, dan wil ek glo, ja dit sal goed gaan, solang ons verstaan. Weer sien, Moet ek en jy die Here dien, en sou dit in die hemel wees, dan vier ons daar groot fees. amen. Kom ons mekaar weer Weer sien, moet ek en jy die Here dien, en sou dit in die hemel hemel wees, dan vier ons daar groot fees. wees. Geseënde aand, broer André. Bly doen Gerug, vergeet die verlede, streef na sy lewe. halleluja. Wees altyd bly en bid vir my, Asseblief, meer as oorwinnaars is ons voorberei. Dat ons mekaar dan weer sien, moet ek en jy die Here dien, asseblief. en sou dit in die hemel Hemel wees, vier ons dan groot wees, dat ons mekaar dan weer sien, moet ek en jy die Here dien, halleluja. en sou dit in die hemel wees, dan vier ons daar groot Wees, en sou ons dan te veel begin verlang, halleluja. jou en my se groei
dan moet ons net nie hoop verloor. Hou geloof, die Here kom, tot ons mekaar dan weer sien. Moet ek en jy die Here dien, en so dit in die hemel wees, dan vier ons daar groot fees, amen. tot ons mekaar dan weer sien. Moet ek en jy die Here dien, en so dit in die hemel wees, dan vier ons daar groot Fees, en so dit in die hemel wees, dan vier ons daar groot fees. Amen. Amen. Die grootste bruilof wat daar ooit gaan wees, is die bruilof van die lam. As ons mekaar ons nie hierso sien nie, gaan ons mekaar daarso sien, daar waar ons gaan fees hou, halleluja. Prys die Here. Dankie Here vir vanaand. Dankie Here dat U met ons was. Dankie dat U met ons gepraat het, Here. Ons loof U, ons prys U. Ons gee al die lof, die eer en die aanbidding wat U toekom. Here, ek wil hierdie mense groet in die mooi naam van Jesus Christus. Halleluja, prys sy naam. Ek wil die seënspreuke oor hulle spreek. Mag die Here hulle behoed, mag die Here hulle bewaar. Ag, mag die Here hulle seën bo wat hulle kom dink of bid. Mag sy aangesig oor elkeen van julle skyn, julle genadig wees. Mag sy aangesig oor julle verhef wees en aan julle vrede gee, daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Halleluja. Bid ek oor elkeen vanaand. En mag julle 'n soete nagrus hê. Mag julle soet drome droom. Mag julle 'n mooi week verder hê. En dan kyk ons uit DV vir Woensdag aand 8uur. As dit die Here se wil is, DV. Amen. Mooi aan en baie Jesus liefde.